Baie welkom terug. Ek is self vanoggend weer met Dr. Johnny van der Merwe van IM Trains en ons wil hier 'n bietjie help beplan aan die komende somersiesoen wat op pad is. En ehm um, Johnny, ek dink as mens kyk na wat daar is nie altyd 'n resep vir sukses nie, maar goeie beplanning kan 'n ver pad gaan, nee. Verzeker. ik denk hier in het seizoen wat nu komt, uh, met productie seizoen wat nu op is, ik denk het westelijke gedeelte is al reeds uh, uh, BSA om aan te planten, als we nou naar een granenmilieu en soja specifiek gaan kijken, um, is dit reeds hier in dit seizoen wel belangrijk om, om meer. het dit te leer of Pieter beplanning mm. vir hierdie seisoen te doen met uh, van baie uh, weer uh, um, bekenders wat praat mm. oor die, met somerdroogte wat ons het. So as jy hierdie geweldige dier insit kostes wat ons het beter kan beplan, beter kan toewend uh, en dan beter opbrengste kan kry gegeewe jou jou jou, jou insit kostes, mm. uh, is dit natuurlik baie voordelig uh, vir jou uh, winsgewendheid om uh, mm. so 'n seisoen vorentoe te gaan. Is daar werklik 'n manier hoe mens hoë insetkoste kan wys so, kan kan ehm um, verwygaan of mis mishardloop? Ehm um, ek dink tot 'n groot mate as jy na presisie praktyke gaan kyk, ehm um, is daar versekerde maniere om dit meer effektief toe te hmm. wend. Jy gaan maar betaal vir jou jou kunstmes wat jy het per kie loer om die parton wat jy het. Uh en weer eens baie keer is goedkoop koop as duur koop soos soos die uh, ou mense gesê het. Ehm um, die beste. Ja ja ja, maar so ek ek sou mens al dit nie aanbeveel nie. Gaan kry, maak seker jy kry die beste ehm um, produkte wat op die mark is wat geregistreer is. Ehm um, en daar is baie goeie maatskappye wat daar buite is wat wat natuurlik 'n goeie naam daar buite het so om uh, so makseker jy kry die regte produk mm. op die op die plaas mm. maar wat jy met daai produk doen is dink ek waar die verskil ja. kom tussen 'n gemiddelde boer en 'n uitstekende boer. Mm. Uh, as jy presisie praktyke gaan gebruik en ek weet meganisasie het nou dit toegelaat dat ons baie varierend standplante stand kan neersit, kuns moet kan neersit tot chemie nou kan kan neersit. Hmm. Laat jy nie algehele toediening op lae potensiaal gronde doen en op hoë potensiaal gronde dieselfde doen nie. Uh, want dan dan benut jy nie die hoë potensiaal gronde. Wil. Jy wil eintlik meer daan neersit dat jy meer uh, opbrengs of beter opbrengs sal kan kry hmm. en op jou laer uh, potensiaal veral met as ons nou 'n bietjie droër weer het. Hmm. Wil jy op jou laer potensiaal gronde wil jy amper die minimum neersit wat jy kan neersit sodat jy seker maak uh, daai stukkie maak ook dan 'n uh, wins soos ons aangaan. Sê so vertel vir my van vleispryse. Hoe lyk dinge op die oomblik? Ja, ek dink daar's twee verskillende aspekte of twee verskillende eh uh, markte wat eintlik nou ontstaan. Ons het meer intensiewe praktyke eh uh, veral uh, jou hoender en jou hoender mm. en jou varkproduksie mm. wat tans baie hoër pryse het. Uh, ons sien dat hoenderpryse tans eh uh, ongeveer 14% gemiddeld hoër is as laas jaar mm. die tyd wat eintlik ongehoord is gegee ons het nou laer vrae en, en en varkpryse wat dan ook aansienlik hoër is as wat dit laas jaar die tyd was en ons verwag dat dit eintlik nog tot die einde van die jaar opwaarts kan beweeg en dan het ons die ander aspek wat nou inkom meer ekstensiwe praktyke in jou skaap en jou bees ja. uh wat pryse geweldig onderdruk is en en insetkoste wat wat verboor is soos ons gepraat het en uh, ehm wat geweldige druk op ons op ons produsente tans plaas. So hoekom dit nou eintlik gebeur is as ons dalk met die skaap en beeste kan begin. Ons het geweldige kudde, uh, bou gehad uh en, en ons het baie meer diere in die mark. Ons het goeie jare in die mielie en die soe, ons het baie hoë wins gewendheid gehad en baie van daai nu, kom ek sê, tradisionele boere het dan ook speen callers in speen callers belê mm -hmm. en in skaal belê so ons het baie diere wat nou in die mark in kom. Mm -hmm. Die feit dat ons nou dalk in 'n droog seisoen beweeg so die die die, die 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 draai van die seisoen speel nou 'n groot rol in hierdie ja. pryse. Een paar van die dieren komen nu extra in de markt. Boeren die een beetje meer conservatief zijn, een beetje meer. We um, willen niet zoveel dieren ook die, die de Sessioni, een beetje mm. sterker bij de markt. Um, en ons zien dan ook tezamen met dit, dat was een hele rare vraag. We uh, hebben gisteren gepraat over rentekursen, uh, wat hoog is en die verbruiker direct beïnvloedt. Mm. die de directe verbruiker van beest en van skaapvlees is een rijtje waar LSM of je rijker verbruiker. Ja, dat mag nou minder bij minder besteerbare inkomsten ja. en minder vraag. Het zo so, van de vraagkant af zien ons bij minder vraag en dat is de hoeer aanbod wat we uh, in die markt te zien in dit druk ongelukkig naar nou, prijzen uh, bijen laar. Ja. Ons verwachten we dat de volatiliteit in de markt een beetje laar gaan wiezen in vergelijking met uh, die covid periode mm, mm. als je het nou kan zo so kan nu in So dit beteken ons gaan nie noodwendig daai groot verskil van die laagste prys in Mei maand gewoonlik vir speelkleurs na die hoogste prys gewoonlik in Desember, ons gaan nie daai gro groot verskil 'n uh, 'n mm. presentasie verskil in pryse verwag ons uh, dis nie nou nie. Ehm um, en ons verwag dat hy vir die volgende jaar of so nie noodwendig hoof uh, verskriklik hoor of te gaan nie. Mm. Stoerlandprijs is ook geweldig laag. We zien dat meer dieren laag vragen. En vooral skaap, want ik denk, dit is nog een nestproduct. Mm. En dit, dit is al nog een dierder product als PS. Yeah. Uh, en een vraag, wat een belemmer is. Ik mm. um, denk, een oplossing, wat is moeilijk voor je marken, hee, is dat jouw slag, jouw jou, uh, kleine handelaars, een beetje sterker bij marken kan doen, want dan kan het nou wel goedkoper en kopen op je moment. Wanneer laas het ons gesien dat daar aktief bemark is aan skaapvleis 'n specials kan hardklop is. <laughs> um, is so ek het dit ook gesien. Wanneer yeah. laas het jy dit gesien? So ek dink as ons net weer daai produkte mm. net kan laat vloei vir die verbruiker kan sê skaap is nie so duur meer nie. Yeah hulle kan dit weer bekostig. Kom ons kry net al gaan dit nie nou beteken dat die mm. skaapboer meer prys uh, hoor prys kan mm. kry nie. Ons kan ten minste net hierdie waardeketting aan mm. die gang hou en en die produkte mm. van van uh, grond af kry. Dit is eintlik so so waar. Ek kan nie onthou wanneer laas ek skaap gekoop het nie. En ek ek kan nou ja, dit is duur en mense moet 'n bietjie beter met jou geld ehm um, te werk kan. Soos ek sê, maar ja, bemerk, dit is eintlik so Dank je voor je wenken. Ik denk als we kijken naar groenten, groente hoe lijkt dingen dan? Ik denk groentenprijzen meer naar jouw intensieve productiepraktijken natuurlijk so weer eens hoge prijzen. Uh, De afgelopen week hebben ons gezien dat slechts uh, eierprijzen en wortelprijzen, en dat is nog een prijs geweest, wat laer op die markte was in vergelyking as wat dit met laas jaar was. Aartappelpryse mm. tydens opname was 268% hoër as wat dit laas jaar die tyd was. Ehm ja, um, die tamatiepryse is 119% hoër, mm. so meer as dubbel wat ons laas jaar gesien het. Eh uh, uh, pompoenpryse is 250% hoër. Ehm mm. um, weereens laer produksie wat ons gesien het. Mm. Die uh, beerdkrag het hierdan ook 'n groot rol. Eh uh, persente mm. kry nie genoeg water lank genoeg op die grond neergesit nie. Eh uh, en En we hebben ook geweldige kunstmest en, en chemieprijzen. Wat betekent dat onze producenten een beetje meer conservatief geplant zijn? Ze kunnen niet erg, ze willen een risico om zoveel aan te planten. Zoals in de productie. En dat de prijzen die in de eerste gevallen dan uh. ook beweegt. Eierprijs is ongeveer de helft wat het laatste jaar weer was. So dus is weer precies omgedraaid. Uh, maar ik moet het ook in context plaatsen dat ons laatste die tijd... ...het eigenprijs in de hoogte ingeschiet. Ons ja. laatste jaar die tijd gehad. Weer eens, dat voor dezelfde reden geweest. Laag productie uh, en, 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 en prijzen wat eigenprijs in de afgelopen jaar geweldig hoog was. Mm. Maar in de laatste maand heeft ons wel gezien dat mm. hij begint te stagneren. Ik denk een beetje meer volumes uh, wat van die noordelijke productieareas... Uh, ...wel in maart markt ingekomen Um uh, pisangpryse is bietjie oorbeweeg en vrugte. Pisangpryse is is ook aansienlik hoër as wat dit laas jaar was. Laagproduksie weer eens. Uh en dan lemoenpryse het ook skerp opwaarts beweeg. Um uh, hoeer we wat we zien dat ons onze baan afhankelijk van die uitvoermarkten verrein mark verrein um, mark in een avocado peerprijs wat zo'n so 5% procent hoger was, moest de wachara uitvoerprijs wel opwaarts gaan bewegen. appel en peerprijs ja. was ook aanzienlijk goed. Uh, weer in denk uitvoermarkten die prijzen uitvoer wat nu wat, wat is, maar ik wil het ook in context plaatsen. ik denk ik je vindt is nu weer in de horening. onze eten is Uh, wat hierdie pryse die winsgewendheid uh, is binneperke hou ja. wil. Moet vir sê een van my grootse drome is ek wil eendag as ek nou groot is, wil ek 'n tuin hê en in my tuin moet daar omtrent 10 verskillende vrugtebome wees. Sodat mense self kan gaan pluk en self kan gaan. Uh, ja, is, ek, dis dis eintlik skrikwekkend. Ek wil sommer net gou vinnig noem as ons praat van hoë insetkoste. Dink jy ons gaan iewers op 'n punt kom waar ons praat van dat hoë insetkoste dat dit eintlik maar buite beheer geword het? Kijk, ons kan ons net kan ons net normaalweg gewoond daaraan raak, gewoond daaraan raak soos wat ons gaan. Net, gaan, weg, raak, raak, is wat is gaan. Ek dink verseker in Covid het ons het ons na nuwe prys vlakke toe beweeg. So die inset die die uitset pryse, die kommoditeitpryse het nou oor vlak te beweeg, maar insetpryse het dan ook nou oor vlak mm. beweeg. So weens dit is een wat inflasie dryf, mm. voedsel inflasie mm. dryf. So ek dink ons moet gewoond raak aan hoër vlakke, mm. maar ons het die laaste jaar of die nie, vir die nuwe seisoen die produksieseisoen mm eetkunsmispryse aansienlik afgekom. So uh dis omtrent 40% laer as wat dit laas jaar die tyd was. Uh ons het weer 'n uh, goeie produksie gesien wêreldwyd. So ons sien weer um en daar's nie 'n belemmering amper in die in die in die uitvoer of die verskeping daarvan af nie. Um en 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 die containers so, ja, die, is nie meer so duur nie. Um so ons sien dat eetkunspryse afgekom het. Maar dan het ons hoor dieselpryse, um perdensie oliepryse, wisselkoers wat hoor is salpryse wat ongeveer 20 22% hoër was wat half 'n lag effek gehad het 'n ja. jaar gehad het hulle uh, wat hulle pryse moes nou opgesit het hulle het die vorige jaar opgesit nie maar hulle moet dit nou opsit om hulle hulle hoër kostes weer te tack 'n chemie wat rel, relatief konstant gebleik mm. maar kunsmes is ongeveer 40 50% hang wat se praktyk jy mm. van jou inset kostes so dit het bietjie verligting gebied maar die ander 50 het wel 'n bietjie hoor en as ons hoor 'n minimum loon, hoor al daai ander aspekte, hoor rentekoerse as jy 'n ja. produksielening het, dan gaan dit jou baie meer kos om mm. hierdie jaar te plan. So dit het mekaar nogal baie uitgekanselleer en ek dink as mense gaan kyk hierdie jaar en volgende jaar gaan vergelyk, gaan ons baie op dieselfde vlakke be be beweeg. Maar ek dink ons kan ons het alhoordse potensiaal vir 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 jou graanpryse. So ek dink dit is baie belangrik om strategie vir hierdie seisoen te doen, markstrategie. Mm moek seker jy beskerm jouself nou aan die onderkant toe. Vraag wêreldwyd is laag vir die produkte. Ons het gesien dat opbrengste ehm um, en jou jou, jou produksie in Noord- en Suid-Amerika kan baie hoër wees as ons in El Niño nou be beweeg. Kan mm. hulle weer baie meer reën kry en dit kan beteken dat ons ehm um, eh uh, meer wêreldwyd opbrengs en wêreldpryse wat dit kan daal. Mm. Een ding wat die, ek dink ons moet geleentheid dalk kan sien is volgende jaar se verkiesing. Soos ons nader aan na hy verkiesing beweeg, gaan ons baie meer nuus van die politisie af kry en almal wat nou eh uh, mos stemme wil probeer werf en almal wat nou uitsprake maak. So dit kan beteken dat die wisselkoers gekoppel daaraan kan dalk vir ons weer geleenthede gee om strategie of om 'n geleentheid vir hoë pryse wat ons dus kan bemark uh, oor daai tyd. So, eh uh, mense moet dalk gaan kyk uh, dalk hier nuus. Dis hoornis altyd in die nuus kyk hier ons baie negatiewe goed, maar hou dit dalk dop, daar kan ook geleenthede kom. Maar ek dink wat ons eerste moet doen is mekaar net in die oë kyk en net asemhaal. Awesome Dan is alles van alles van uitwerf, né? <laughs> verseker, verseker. Ons gaan binne um, 20, 20 gaan klaar gemaak word, 'n goeie seisoen wees. Dankie vir jou tyd en jou passie, ek waardeer dit. Um, ons praat weer. Dankie meega. Lekker sonderkarselfs.